Goeienaand en welkom by nog 'n episode van Sint-Helena by Rugby Club podcast. Vanaand se fokus is op ons jong manne wat besig om hulle merk te maak binne in die klub en om hard te werk om vir Sint-Helena by Rugby Club uit te draf. En om hulle ervarings, die uitdagings, die groei en alles wat hulle op soveel met hulle loopbaan het, met ons te kan deel en alles dit met ons kan deel. Want soos weet baie jong mense kyk op na hulle, maar baie dankie die dat hulle hier is met ons vanavond. Okay, ons gaan afskop en die vraag toe. Wel, vertel ons 'n bietjie van jou self en waar het jou rugby reis begin? Ja, so maar sê, aan my rugby reis begin het is, ek was heel eerste atleet geweest. So, dat het so stuk gevat, ek was baie lief vir atletiek geweest. En tot en met graad 10 wat ek was nog bezig getraind by Durbanville, het ek begin soos meer en meer rugby begin. Kijk, ek het moest nou eerste jeespan gespeel onder 16 jaar gespeel. My eerste game, toe kyk hulle moest nou hoe ek speel. Hulle gesê, maar nee man, met die mannetjies moet nou vinden op die bolle ja. En kanterie druk en alles, toe het ek moest nou opgekom onder 16A en daarvanaf het ek meer en meer begin fokus op rugby en probeer my merk maak of los daar so. Ja. Dankie hoor. Wafik, wat het jou laat verlief raak op rugby? Ik zal eens zeggen, ik heb verliefd geraakt op rugby. Dat is deel van mij. Die liefde voor die sport is deel van wie ik is. Die Wafik is zo, ja. Dankie Tok. Wie het jou die meeste aangemoedig om aan te hou speel? In deze wat voor mij de meeste aangemoedigd had om te spelen. Als we ons hobby doen, hij toen je per club spelen. En zo dat hij van mij gezegd, ons allemaal in onze familie doen sport. Maar hij verkiest om gewoon te spelen in plaats van soccer. Dus voel ik ook maar, ik is meer vooral bij soccer. Oké. Wel, het was zo dat je aangemoedig. Ik kan maar zeggen, ik zal zien met opa. Wel voor het vragen. Soos ik moest nog opgegroeid met ik moest nog beginnen hoor, maar ja, hij was goed in de rugby geweest en alles dit. Zo hij het altijd mij gemotiveerd om beter te spelen of om rugby aan te vatten. Zo ja. Dankie. Tok, wat is die grootste les wat rugby jou tot nou toe geleer het? De grootste les wat rugby aan mij tot vandaag toe geleerd is om humble te blijven. Zij is groter als je kan, zij zal nooit groter als je kan. Daar gaat altijd iemand beter als jou is. Dus zij moet niet elke game slippen. Dankie Wafik. Wat je leest, heb ik mij geleerd. Als basically, je ziet al zo'n stokje, zij is groter als rugby. Zij kan niet de sport zo maken. Like een soort mensen maken. Ik ga niet spelen, maar dan zeg je daar, of ik kies raak of zo. So, daar sal altyd 'n persoon wees wat daai posisie kan vul as sy nie daar is nie. So, sy moet net elke dag jou beste gee. Verstaan? Om daar te wil wees waar sy wil wees. Of om daar te kom waar sy wil wees. Verstaan? Ja. Dankie. Wel, hoe voel dit om deel te wees van 'n klub waar daar baie fokus op jong spelers en ontwikkeling was? Is eindelijk, zoals je baie opwindend van elke jaar worden daar meer en meer talentrakers in de Sint-Helena bij. Zo, kijk nou eens je, baie jonge spelers ontwikkelen talent niet zo. Zoals hulle altijd zeggen, Sint-Helena bij is fabriek van rugby talent. Zo, ja. Dankie. Wafik, wat is die grootste verskil tussen jou eerste dag by die klub en waar jy nou is? Oké, die verschil was, ik was meer excited om hier te kunnen join. Verstaan? Die uitdagings, ik was gereed voor dit. Maar op een later stadium ik moest door die club gelos. Verstaan?
dat het eintlik vir my meer excited gemaak om terug te kom. Verstaan van die verlangen was daar om terug te kom. Sien, my hart is hier, ek wil hier wees. So ja, ook My eerste dag was baie nervous. En die mannen voor een beetje groot geraakt en mannen een beetje naar opkomen. Maar allemaal zei ik, om dit dus zelf te gaan. Dus zo zeg ik nou, nee, nou zeg ik, bereid, ik ga aan. Dank je. Wat is die grootste verschil tussen jouw eerste dag in die club in waar je nou was? Nou ja, mijn eerste dag, nou, ik was pas nog weer geweest voor een paar jaar. Maar mijn eerste dag wat ik hier geweest heb, meestal die mensen of ons kennen elkaar. Maar om te komen inpas, was een beetje niet moeilijk, maar zoals ze moeten gewoon raken aan hoe alle is zo is en dan ik was een jong speler of junior of zo, zo ik moet gewoon raken dan hoe mijn seniors mij gaan behandelen alles dat maar zoals nou voel ik bij welkom bij de club. Baik, dank je. Ook, wat areas probeer jij die meeste verbeteren als een speler? Als een speler probeer ik beter om kop te. Ik wil wel makkelijk mijn kop naar wedstrijd. Ik ga negatieve onnodige kant. Maar is iets waar ik wil weer. Ik wil niet mijn kop recht op de liggen. Baik, dank. Wafik, wie binnen die club help jou die meeste om beter te worden? ja, ik zou zeggen, Brendan. Koos op die oude van die dag, elke oefen sessies als hij hier geworden was, dan zal hij ook mij aanmoedigen om net die beste te geven, de beste weergave van mij staan. Zo ja, Brendan. Baik, dank je. Wie binnen die club help jou die meeste om te verbeteren? Iya sih, elke speler. Maar ik wat is van de speler want zij leert zo van elke speler in die coaches ook van bij ons daar is alle die mannen wat alles zoals actie in zoals VOC maar doen dat en doen dat. So ik zal zeggen meestal van de tijd is het alle spelers en coaches. Baik, dank je. Die onderwerp, wat betekent dit voor jou om elke week hard te werken voor jouw kans? Het betekent baie van mij van in de eerste ronde het het zo gewerkt bij de season. Je speelt die naweek, dat is de volgende naweek af. Je speelt je weer, dat is weer af. Als met tijd heb ik het dan vaak van, al oefen ik nog een week. Ik moet nog steeds weten, oké, die naweek gaat ik weer spelen, volgende naweek spelen. Maar met mij, hoe noemen ze het, vastberadenheid, om aan elkaar te beoefenen. Het is een regime, maar ik wil afwis. En met tijd, het is nog met elke naweek gekiest tot als je. Baik, Wafik. Ik zou zeggen, die competitie tussen die klomp spelers. Soos ek mezelf, ek is hier relatief win, heel achter, center. In die posities is daar baie mannen wat baie goeie rugby speel. So, naweek na naweek probeer ek maar net my best te gee. Ek wil beter doen as die vorige naweek. So, elke naweek wil ek net beter doen. Op die einde van die dag sal ek my kans kry om first choice te wees miskien nog staan. Baik, dank je wel. Hoe lijkt een normale week voor jou tussen rugby en werk of studies? Nee, ik werk nog niet en ik bestaat niet. Maar samen in mijn tijd lijkt meestal van die tijd zoals ik sta op, ik doe bij. Luister ik songs, wat samen. En dat is het dus niet voor hem. Maar weet, die wat ik moest nog versieren en alles, is maar nog meestal van die tijd is. Wafik, wat motiveert jou om aan te druk wanneer dingen moeilijk raakt? My ma en my broertjie. Ik zou zeggen, koos alles wat ik doe om succesvol te wees,
in die lewe, alles wat ek aanpak, doen ek vir hulle, vir my ma en my broertjie. Hulle is my grootste supporters en die dinge wat ons deurmaak, sal ek altyd daar wees vir hulle en hulle sal altyd daar wees vir my. Maar ja, Baie dankie. Teondre, wat is jou grootste droom as 'n rugbyspeler? My was het kleintyd, maar ek wil wel die poker speel. Maar soos jy groot raak, moet jy realiseren dat hy droom gaan nie waar word. Nee, gaan nie maar. Sy sê nog haar om 'n Springbok te word. Sy moet insit van kleins af, om hy hoogtepunt te bereik. Maar ek het nou my fokuspunt verander, dat ek met Sint Helena 'n top 12 kampioen is. Baie dankie Dok. Wat is speler kyk jy na op? Jongens, hy is eintlik 'n baie moeilike vraag, maar die was baie goeie spelers is. Nee, ek sou maar sê wat wel goed. By leiereienskappe, composure, alles hy. So ek sou sê goed. Baie dankie. Wafik, watter oomblik by die klub sal jy altyd onthou? oomblik hier by die klub wat ek altyd sal onthou is, toe ek nog baie jonger was, toe ek op die veld gedraf het vir die manne, die aanspanspelers hulle water aandra, die skopbakkie opneem vir die skopper as hy totale toeskop. Daar is een van die moments wat ek nooit self vergeet. Baie dankie. Ons gaan na die blitsvraag toe. Ons begin met die onderwerp. Wie is die hardwerkste speler by die oefeninge? Hele Ariel Hakies. Hy man sit 120%. Ek probeer by jou by hom, maar ek kan dit. Baie dankie. Wafik, wie bring altyd die meeste energie? Die eerste energie, Dwayne Koeman. Baie dankie. Wel, wie is die grootste grapper? Oos. Dankie. Die onderwerp. Wie is die stilste een, maar doen sy werk? Die stilste een sal ek sê is Chadwin Oosthuizen. Hy stil, maar hy weet wat van hom bewaar word. En ek hou ook sy kant na die tafel. Baie dankie. Wafik, wie het die beste hande? Die beste hande. Ek sal sê, Lion, die beste hande. Wel, wie het die beste skopvoet? Ja, dan. Die onderwerp. Wie is die vinnigste? Hy is moeilik. Hy is tussen Ramies, Lalo, Orasi en Wil. Maar Wil kan op iets met. Wafik, wie is die moeilikste speler om teen te speel? Die moeilikste speler in te speel, Sint Helena wat tans is. Ek sal sê Diego Dalmat is baie goeie speler en soos we al as hy by die klub is waar hy is en sy verlaat hulle en sy speel 10 aan hulle op 'n Saterdag, sal hy sy werk maak om vir jou te kry, om vir jou beat te hê in 'n game die hele tyd. Baie dankie. Wel, hoe belangrik is die ondersteuning van die gemeenskap vir jong spelers? Ja, ek dink 'n gemeenskap is eintlik daar so om 'n speler op te bou. En ek dink Sint Helena by so ondersteun ons doen hy die volle om die jong spelers te ondersteun en veral net die beste te wees. Baie dankie. Die onderwerp, watter boodskap het julle vir die Sint Helena by rugby clubs ondersteuners? Ek wil net vir die ondersteuners sê, hulle weet nie hoe dankbaar ons as spelers is. Naweek na naweek as hy mense daar om hier nou wat op bakkers is. Ek kan net vir hulle sê, ons is dankbaar vir hulle ondersteuning en dat hulle nog steeds daar die kanaal doen. Dankie. Wafik, wat beteken dit om langs die veld te... wat beteken dit vir jou om mense langs die veld te sien wat julle ondersteun? Wat dit vir my wil. Dat is niet
'n gevoel van beleidskap binne in my. Kos die support van hulle af is baie belangrik. Ek meen maar in 'n derby miskien, dit is ons loop net op punt agter. Dan het ons manne net daai boost nodig om ons supporters te hoog. En net daai boost te kry, ons doen dit vir ons gemeenskap. Ons doen dit vir die mense wat elke naweek kom, en vir die jong leiders wat ook kyk na ons. So ja, basically maak jy jou eerst jezelf gelukkig en dan vir hulle. Maar ja. Baie dankie. Manne, baie dankie vir die tyd en die opoffering wat julle sa ons gemaak het. Hierdie resepte is die toekoms in Sint-Helena by Rugby Club en ons sien uit om vir hulle te sien speel vir die A-span, van hulle speel al reeds vir die A-span en onthou ondersteuners op jaar uit te kom. Ek dink daar is net 7 games oor kom uit en groot talent support die boys, want soos weet die top 12 is daar 'n splomp van julle. Kom nou en wys dat jy sê truly Sint-Helena by Rugby Club supporters en onthou, een klub, een familie, gou Sint-Helena by.